Maar kom ons gaan aan. Ons is besig met Lent. En wie kan onthou van laasweek se wat het ons gepraat oor die wildernis? Wie kan onthou? Het geweet? Dat ons gaan maar weer op stryd. Ja, dit daagliks ding is. Ja, dit is maar is nie 'n lekker plek nie. Ons gaan vandag net nog aan met die wildernis en ons praat oor julle kan nou nie altyd sien maar prys maar net. Ons word gelei na die wildernis toe. En die teksverse wat ek saam met gebring het, is dieselfde wat ons laasweek gelees het en wat ek klem opgelê het. En dit was toe is Jesus deur die Gees, né, ek moet sê snaak, né, ons wil verwag dat God nie ons sal lei deur die Gees na die woestyn toe nie. Maar hy sê toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. Imagine jou dit. Die Here vat jou na die duiwel toe. Hè? Ons het dit uit hoor nie. Maar wat ek vir hierso op bekend toon is dat hy deur die Gees weggelei is. Daai weggelei, hy is gelei. Hy's nie op 'n wolkie gevat nie. Hy is nie met 'n vliegtuig nie. Hy is gelei op 'n pad na die woestyn. So ons het baie te doen met paaie. En ek wil gou vir julle twee vertel dat ons nou eendag gaan stap het. Nou, toe ons nou saam met die ander mense gestap het, daar's nou 'n Woodstock-kuis toe. Toe het ons nie gewaai oor die pad nie, want hulle ken die pad. So ons is saam gestap. Maar toe ons nou gestap het, toe moet ons nou uitfiek, vir Veronica se. Die pad is daar, maar daar's ander paadjies en nou en nader voor uitgaan het my gedink dit is die pad en so is daar verskillende paaie in die woestyn en in die veld, maar ook in ons lewens. Ons het baie versteekte paadjies rondom ons. Paaie wat dalk duidelik uitgemerk is, maar daar's paaie wat vir ons voete en vir ons hart uitgemaak word. Ons het elke dag met paaie in ons lewens te doen. Wanneer ons oop is, sal ons dit ontdek dat daar paaie in ons lewens is. Daar nie altyd lekker paaie. Daar nie altyd paaie wat ons wil graag loop. Dalk is daar paaie wat lekker is, maar dalk is daar paaie wat ons vat in die lewe, dan dink ons dit is die pad. Dit lyk, jy weet, weet jy of jy agtergekom het hier Veronica, die maklike, die shortcuts, is eintlik die moeilikste. Maar dit was op die klippe en baie keer vat ons so shortcuts in die lewe, jy's in die wildernis en dan kom ons in situasies wat ons besluit, hoor mooi, ons besluit ons wil die shortpad vat. Nou kom ons in 'n situasie wat moeiliker is en dan verwag ons dat God ons daarmee uithaal of verander of dat iets magically moet gebeur omdat dit God is wat daar is. Maar dan los hy vertel hier ons, want ons het die pad gekies. Maar partykeer vat ons juis, soos wat hier die teksvers sê, deur die Gees gelei na hierdie paadjie toe. Daar's 'n rede daarvoor. En Jesus, toe hy gelei was met paadjie en homself in die wildernis bevind en hy was gekonfronteer deur die verskillende paaie. Dit was paaie van versoeking wat hy mee gekonfronteer was. Dit was paaie, daar was selfs dwaal paaie. Net soos wat as jy gestap is dan daar's afdraai paaie. Hy kon dalk teruggedraai. Hy kon dalk afgedraai en besluit het maar
Ek het nie meer lig vir hierdie storie nie, want hy is God. Hy weet waar alles is. Niks wat hy mens doen, is hy God. Maar hy was, hy toegelaat, dat hy gefokus is deur die Gees, al is dit nie 'n lekker pad. Hoor mooi. Hy kom, hy geweet waar alles is. Maar hy toegelaat dat die Gees van God hom lei. Hy het selfs met lopingspaaie te doen gehad. Hy het selfs te doen gehad met waarheidspaaie, bedieningspaaie. Daar is verskillende paaie waarmee hy te doen was en op pad was in die wildernis. Sy spore is nog steeds daar. Ons moet dit volg. En 'n baie belangrike ontdekking van hierdie pad wat ons moet volg met hom, sê hy in die Bybel. Ek is die pad. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wie my volg, sal hy lewe. So al klink hierdie pad dalk vir jou, want ons leef in 'n era in die kerk waar tegnologie en al hierdie dinge vir ons 'n prentjie wil skep. Dat wanneer ons Jesus volg, alles mooi rooskleurig sal wees. Alles sal wonderlik wees. Maar hy sê op 'n kom, hoor mooi, die wêreld vervolg my en hulle gaan vir jou vervolg. So dis nie altyd 'n maklike en 'n eerbare pad as jy die waarheid volg. Maar die waarheid maak partykeer dat jy alleen moet staan. Maar as jy bereid om alleen te staan en op die weg te staan en te weet jy is op pad, of is jy bereid om die massas te volg omdat jy dalk bang is dat hierdie pad waarna toe ons lei nie hierdie loos, wonderlike, ingekleurde prentjie is. Is die pad waartoe die kerk op pad is. Die pad waartoe die kerk op pad is, die ware kerk, is 'n plek wat nie gemaklik is. Maar is 'n plek wat die beste gaan wees. Want in hierdie plek, waar jy jouself gaan bevind, het ons laatst weer ook gehoor, dat jy nie alleen dan in die wildernis is. Hy is saam met jou in hierdie plek. Hy stap saam met jou hierdie pad. Wat interessant is met hierdie tekstvers, het jy geweet, toe Jesus die wildernis ingelei was, was die Gees van God saam met hom op pad. Oral waar hy gegaan het, was die Heilige Gees saam met hom. Oral waar hy dalk, want hy was God, hy geweet, maar hy was versoek. Hy kon afgedwaal. Hy kon 'n verkeerde besluit gemaak het, maar net soveel hy God was, was hy mens ook. So, kom hy vandag na jou en na my toe, met al die selfde versoekings. Jy het ook 'n versoeking vir my versoekings in jou lewe. Net so dat hy versoek het. Jy moet versoekings met dwaalpaaie. Jy moet versoekings met roepingspaaie. Wie van julle is eerbaar 100% met jou roeping met God? Nie van ons. Want ons is op soek en ons wil so graag opreg geroep wees deur God. Maar ons moet ook fyn saam met die Heilige Gees stap in die wildernis, so dat ons sy roeping kan. Wie van julle is 100% opreg weet wat die waarheidspad is? Niemand, ons soek aan hom. Wees opreg bewus van sy bediening. Niemand. So dis moet ons absoluut gelei word op die pad van waarheid wie hy is. Dit is nie altyd maklik. Dit is moeilik.
Wie van julle was al deur die woestyn? Ek het al die hele nummer die woestyn gery. Dis donker, dis net sand. Hier en daar 'n bosie of 'n vet plantjie. Nou as jy daar moet bly, dis nie 'n maklike plek om in te bly nie. So dit is nie altyd maklik nie. Die lewe is nie maklik nie. Daar's nie altyd uitgewerkte paaie nie. En wat interessant was, toe ons daar gestap het, hy laaste keer by Woestokhuis toe. Die klomp wat nou nie kon opgemaak het nie. Het ek lyk my was 'n vorige groep wat daar was. 'n blokkie gekry, 'n hout blokkie met 'n pyl uit op. En ek het dit spesiaal vir hulle daar neergesit. Om net dat hulle die pad wat hulle daar agter vind. En ek het net vir hulle daar neergesit, net vir ingeval hulle dalk nog verdwaal want dit was 'n drempel. Ja. So as jy altyd 'n uitgewerkte pad in ons lewens sien. Maar ons het nodig dat daar rigtingwysers neergesit word deur God. Is nie altyd baie duidelik nie. Is nie altyd 'n rigtingwyser wat ons wil sien. Ons verwag hierdie rigtingwyser in ons lewens as dit iets aan jou is. Maar terwyl ons al gestap het, toe sê ek vir Veronica, hy sê die stilte, sien die grootheid, dit is ook hoe God uit ons maak. Ons verwag dat God altyd met 'n donder stem of iets wat, is nie altyd so. Daar kan die stilte, dis waar hy is in ons. Daar kan die, in die wolken is, I'm blessed, when the dark is, en ek dink dat so in die dag is my Eskom oor. I'm blessed, want dit is daar waar God met my praat. Tyd in die wildernis, waar verfyn onderskeiding, so dat ons kan herontdek wie God is, en vir wie hy ons gemaak het. Want met al die invloede in ons lewens, het baie van ons mense 'n vervulde beeld rondom wie God werklik is. Is wildernis baie keer nodig om ons net op 'n plek te bring dat ons weer 'n ware prentjie kan vorm en kan kry wie God werklik is. Hoor jy net dit? Baie van ons sit met dieselfde beïnvloeding wat God 'n blur prentjie maak. Bring hy ook 'n blur prentjie rondom wie hy ons geskaap het. Baie van ons mense is baie keer mense wat leef met 'n verkeerde idee, met 'n verkeerde leefwyse, met 'n verkeerde oortuiging wie God ons werklik gemaak het. Hoor mooi, as ons werklik kan leef volgens hoe hy ons geskaap het, sal ons lewens dan werklik 'n aanbidding. So dis het ons nodig dat ons verplek kom waar ons kan fine-tune om werklik te kan beskryf wie is God en wie is mens. So ek wil afsluit met hierdie volgende gedeelte gedig. Is 'n gebed van 'n lood aan die wynstok en is geskryf deur Sheila Kusom. Sy sê: "Solank as wat die mens sy gewaarwordinge in taal bly formuleer, Here, laat my taal leef en dat U hom
nooit van die liggaam van Afrika sal amputeer nie. En waar u moet terugsnoe, Heer, laat ons u hand herken en rustig weet, u sal uit die vierige sak, wat u nou tot besinning kan sy, iets wat helder en edel is, eindelijk te sêleer. En wat my so kostbaar is, want dat het geskryf om met die gedagte om te sê, ek is die ingeskakel by die wijnstok, en ek daar my vriend wat ek by nou hy sien, is nou boer op een wijnplaas. En weet jy, ek is nou by hom gewees, dit was laas sondag, wat ek van kost geneem, dit was sondag by hom. En hulle is nou redelijk klaar gesnoei aan die wingerd vir die druiventorse, daar is nog so een top, en hy wys vir my hoe die omgewing en goed, hierdie druiwe en wingerde affekteer. Hy sê, wys hy vir my nog samenstoel, hy sê, sien jy die wynkorrel, het lyk soos of het herfst is, maar is nie herfst nie, dit is een virus in die wingerdstok, wat veroorsaak dat die loote, lyk soos herfst, maar is eindelijk, hy val die loote aan, en hy bring die vrug minder, en is een slechte kwaliteit, maar hy kan nie daarvan ontslaan raak nie, want dan moet hy nou die hele story uitkap. En toe bring ek vir my by hierdie gedagte, met wat hierdie gedagte sê, Here, nie wat die wingerd is, by wat sy wingerd is ek ingeskakel, en as ek nie by die wingerd wijnstok van Jesus Christus ingeskakel is, luk my uit, en plant my in, by die ware wijnstok, dat ek nie een virusdraande persoon in die leven sal wees, dat my vrug wat ek dra, vrugte sal wees, wat op kwaliteit is, wat bruikbaar is, vir ander.